Kevin Davis, voorzitter van Antinoala, in die district van P. Ja, ek het gehoor op 1 meta en gesien dat ek nie vir my boodskap gee ook op weduwee en ma van 5 seuns wat op school gegaan het en wat nog moet verder gaan leer. Ja, ons het begin in 2006 het ons begin op 1 gronde en daarna het die regering vir een plaas wat hulle vir ons gegeer het, en wat hulle in ons eie naam gesit het, ons is die titel die daarvan, en in 2009 het ons ons tweede plaas gekoop, en ons is nie meer, ons is een commerciële boere, ons is nie meer opkomende boere nie. As die grond wat ons aan weggevat word, dan sal ons nie meer vir ons gemeenskap kan investeer. Ons sorg nie net vir ons self nie, maar ook vir ons breë gemeenskap op die pier, wat ons heel is. So vraag ek aan die regering om asseblief vir die opkomende boere te ondersteun en vir hulle te help om sukses te maak. As jy nie Thank you.